Goeiedag, dankie dat ek vir 'n oomblik hier by jou kan inloer. Nou Romeine, die 12de hoofstuk, die tweede vers sê vir ons: Moenie aan hierdie wêreld gelykvormig word nie. En dit wil vir my voorkom as ons ons nie vernuwe deur die woord en die Heilige Gees nie, dan gaan ons aan hierdie wêreld gelykvormig word. Ons praat altyd in die tegniese terme praat ons, jy gaan terug na jou default settings toe. Nou om dit mooi te verduidelik, was daar 'n paartjie gewees wat op pensioen gegaan het. En hulle name was nou nie Louis en Annelie nie. En hulle het op pensioen gegaan en hulle wou graag 'n troeteldier gehad het. Nou hulle het altyd hondjies gehad en katte gehad, maar hulle wou 'n unieke troeteldier gehad het. Hulle wou nie 'n vissie gehad het nie, hulle wou nie 'n voeltjie gehad het nie. En toe kom Annelie, ag, moet sê ek die naam. Toe kom die vroutjie met die besluit. Sy wil 'n speenvarkie hê. Wat sê julle dink wat was die speenvarkie se naam gewees? Sy naam was Bacon. En die man het ingestem, ja, want hy het al gesien as Kersfees kom, gaan hy hierdie vark op die spit sit. En die reëling was dat hierdie varkie, hierdie speenvarkie, moet buite bly. Maar na 'n week, toe is hierdie varkie in die huis en elke aand as die man bad, dan is die varkie hier in die bad en hy was die varkie en die varkie het naderhand in die kamer geslaap en hy het 'n bedjie gehad wat hy geslaap het hier voor die bed en nie lank nie, toe slaap hierdie vark op die bed. En hierdie varkie word groter en hy word vetter en hy word mooier vir hulle. In die aand as hulle Sewende Laan kyk, dan sit die varkie op sy skoot en hy vryf die varkie. En elke aand as hy gaan bad, dan bad die varkie saam, want as jy saam met die mense wil bly, dan moet jy skoon wees. En hulle het gedink dat hierdie varkie het verander. Maar eendag is daar 'n stortbui en hierdie varkie het gekyk en toe dit klaar gereën het, toe is daar 'n poel modder daar buite. Weet julle wat gebeur? Hierdie varkie hardloop uit die huis uit en hy gaan rol in die modder. Hy gaan terug na sy default settings toe. Die Bybel sê, moenie aan hierdie wêreld gelykvormig word nie, maar word vernuwe deur julle gemoed. Ek wil jou vandag aanraai, ek wil jou aanmoedig vandag. Leef volgens die woord, leef volgens die Heilige Gees wat in jou woon en moenie aan hierdie wêreld gelykvormig word nie. Die Here seën vir jou.